Wees gereed. Uit die Kleuterkerk Doenboekereeks. Hallo maats, het jy al reusies gehardloop en gehoor hoe iemand afkondig? Op julle merke, gereed, gaan. In die Bybel lees ons dat ons gereed moet wees. Jesus het vir sy disippels gesê hy gaan terug hemel toe om vir ons, sy kinders, plek daar reg te maak. Wanneer hy klaar vir ons plek gemaak het, sal hy ons kom haal. Jesus het beloof hy sal ons kom haal. Daarom moet ons altyd gereed wees. Jesus het nie gesê presies wanneer hy weer gaan kom nie. Ons moet elke dag leef asof Jesus ons vandag kan kom haal. Maar het jy geweet, daar is mense wat nog nooit van Jesus gehoor het nie. Hulle weet nog nie dat hulle gereed moet wees nie. In Romeine 10 vers 13 lees ons: Die Here het almal wat tot hom bid en wat vra, hy moet hulle red. Maar mense kan net vir die Here vra dat hy hulle red as hulle in hom glo. En hulle kan net in die Here glo as hulle al van hom gehoor het. Dit is hoekom die Here van ons almal vra om ligdraers te wees en vir ander mense van Jesus te gaan vertel. Dan kan hulle ook gereed wees as Jesus kom. Wat sê die Bybel? In Openbaring 22 vers 20 lees ons: Dit is die Here Jesus wat al hierdie dinge sê. Hy sê ook: Ja, ek sal gou kom. Amen. U moet kom, Here Jesus. Het jy al so 'n horlosie gesien soos wat Sander inkleer? Horlosies help ons om betyds gereed te wees vir skool en kerk. Ons weet nie presies wanneer Jesus ons gaan kom haal nie. Daarom probeer ons om elke dag, elke uur en elke minuut te leef soos Jesus van ons vra. Kom ons bid saam. Dankie Jesus dat U my eendag sal kom haal. Ek bid dat die tyd moet kom wanneer almal sal weet U is koning. Help my om dapper te wees om ander mense van U te vertel, sodat hulle ook gereed sal wees. Amen. Dankie dat jy in Ligland kom kuier het en saam met ons ligdraers vir Jesus is.